Ons lees die oordeenking vir 11 Junie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif is bedek en ons teksvers kom uit Eksodus 3 vers 5 en 6. Moenie nog nader kom nie. Trek uit jou skoene, want die plek waarop jy staan is gewyde grond. Verder sê hy, ek is die God van jou voorvaders, die God van Abraham en Isak en Jakob. Toe maak Moses sy gesig toe, want hy was bang om na God te kyk. Ons lewe in 'n tyd waarin alles oop en bloot lê, vir almal om te sien en te weet. Niks is meer geheim nie. Ons intiemste oomblikke word op sosiale media uitgebasyn. Vriend en vreemdeling sien so na foto's van babas wat nog gebore moet word. Ons onversadigbare nuuskierigheid dryf ons dikwels om nog en nog te sniffel om nuwe inligting oor mense te bekom. Selfs die heilige ruimtes van kloosters en kathedrale en klein kerkies word deur kamera-oë bespied. Ek wonder of die tabernakel met sy verborge heiligste en allerheiligste vandag aan die nuuskierigheid van mense sou kon ontkom. 'n Hommeltuig sou waarskynlik dit wat God versluier wou hou, infiltreer en aan die wêreld vertoon. Saam met ons alles weet en alles wil weet, het ook 'n gebrek aan ontzag en 'n nongalantheid oor God se heilige onaantastbaarheid gekom. Ons verwondering oor sy ontzagwekkende majesteit maak dikwels plek vir ongeërgdheid. 'n Houding van ek was al daar, ek weet als. Ons vergeet dat God hom nie laat inperk nie. Sy koninklike heerskappy ken geen grense nie. Soos Moses sy gesig bedek het om nie God sy heerlikheid te aanskou nie, moet ons terugkrimp by die besef van ons eie onbeduidendheid. Almagtige Vader, ek bedek my aangesig voor U. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.